Hallo julle, ek vertrou dat het sommer baie goed gaan vanochtend en dat julle reg is om God se woord vanochtend te hoor. Vanochtend wil ek so 'n bietjie praat oor gebed. Nou, ek weet nie van julle nie, maar ek het nou al baie keer in my lewe gebid. En ek het gebid wanneer het goed gaan, ek het gebid wanneer het sleg gaan en alles tussenin. Maar ek moet sê dat baie keer het het my gevoel dat wanneer ek bid, dan is het alsof God mij niet hoor nie. Het is alsof hij niet naar mijn gebeden luister nie. Of dit voel voor mij so. En soms het voor mij gevoel dat God voel ver. Je weet dat hij is daar ver, misschien daar boe iwers. En mijn gebed komt niet bij hem uit nie. Dus het voel amper alsof mijn gebed te zwak is om bij hem uit te komen. En betekent keer voel dat daar iets tussen mij en God is. En dit voel amper alsof ik niet die dag kan bid nie. Want die gebed gebeurt niet zo. En die goed waar ik bid, ek kom nie vry daarvan nie, of dit bly my pla, of dit kom nie reg nie, of my hond word nie gesond nie, of pa wil my nie beter hanteer nie, of ma is nie lief vir my nie, en ek bid oor hierdie goeders, en dit is asof dit net nie verander nie, en dan wonder ek, maar werk gebed regtig, help dit ons, en kom dit by God uit. So, ek het vanochtend 'n paar goedjies saamgebring om te kyk, kom gebede by God uit, of bid ons net verniet. Bid ons en dit gaan net in die lig in en niks word daarvan nie. En om te help daarmee het ek vir ons skeerroom saamgebring en ek het van hierdie skeerroom gevat. Ek het 'n glas met water en ek het die skeerroom bo op die water gesit want dit dryf lekker. En dan het ek ook voedselkleersel gevat en ek het dit sommer net in 'n syringe opgesuig want dit is makliker om dit in te gooi. En wat hierso gebeur het is ek het die glas hierso wat verteenwoordig hoe ons gebede by God uitkom, of kom dit nie by hom uit nie. So die room wat hier so boop is, die skeerroom, dit is die goeders wat ons voel, ons keer om ons gebed by God te kry. Miskien dink ons God is te ver. Miskien dink ons my gebed is nie sterk genoeg nie. Miskien dink ons dat die sonde in my lewe verhoed dat my gebed by God uitkom. Of, maak nie saak wat het is nie, maar hierdie is 'n skeiding wat ons voel tussen ons, ons gebede en God wat dan nou die water is. Kom ons sê, ons het 'n gebed, en dit gaan miskien sleg met mama, of papa, of oma, of dalk iemand wat jy ken wat die virus opgedoen het. En ons voel dat ons wil daaroor bid. So wat gebeur? So wat ons doen is, ons bid en ons sê, Here, gaan saam met oma. En dit is net 'n klein gebedjie, maar ek weet nie of julle kan sien nie, maar daai klein gebedjie het sommer dwars deur die goed gegaan, wat ons voel, ons keer om by God uit te kom. Ons bid miskien, Here, gaan saam met my in skool in my maatjies. Ons bid miskien en sê, Here, dankie dat u vir ons omgee, wil u asseblief ons warm hou. Of ons bid en sê, Here, ek het sonde gedoen en ek is so jammer, help my om dit nie weer te doen nie. Here, ek weet nie meer wat ek kan doen nie. Ek probeer Bybel lees, maar ek kry nie die tyd nie, of ek weet nie hoe nie. Help my asseblief. En al gebeur daar nie dadelijk iets by ons nie, sien ons dat daar wel iets gebeur in hierdie glas. Elke keer wanneer ons 'n gebed doen, dan sien ons dat ten spyte van die goed wat ons voel, ons miskien teen vasbid, ten spyte van die goed wat ons glo, wat God miskien ver is, kom die gebed die eerste keer dadelijk by hom uit. En hy hoor dit, en hy weet daarvan. En eintlik wat ek vir julle vanoggend wil sê is, ons moet nie ophou bid, omdat ons voel dat ons gebede nie by God uitkom nie. Inteendeel, ons kan sien, soos wat ek hier vir julle geïllustreer het, selfs vanaf die heel eerste gebed, luister God vir ons. Maak nie saak wat het is nie, maak nie saak hoe klein ek is nie, maak nie saak wat ek gedoen het nie, God luister na my en jou gebed. En daar is baie verhale in die Bybel waar gebed wonderwerke gedoen het. Ons verhaal vandag spesifiek is in Handelinge 12, waar Petrus 'n gevangene is, waar hy hom opgesluit het in die tronk, omdat hy die woord van Jesus vertel het, en dan gebid sy vriende, sodat hy uit die tronk uit kan kom, of sodat God saam met hom sal wees, en iewes skielik, terwyl hulle bid, dan val die boeie van sy hande en van sy voete af, en iewes skielik is hy vry, en nie net is hy vry nie, maar die tronk se hekke gaan oop, vanself. En dit is die krag van 'n gebed. Ek dink soms onderskat ons gebed, want ons dink dat dit is te klein, dit kom nie by God uit nie. Maar God het ander planne, en God is die een wat ons gebede verhoor
en daarna luister. So miskien vat vandag 'n tydjie en sê dankie vir die Here dat hy na jou gebed luister. En onthou altyd dat moenie ophou bid omdat jy voel dat God is miskien te ver of dat hy nie na jou gebed luister nie of dat jou gebed te stupid is en dat hy nie daarna wil luister nie. Ek hoop julle het 'n lekker dag verder. Tot ziens.